Hallo en welkom hier by Farm Space. Drie badger planters in 'n land. Nie net enig is, nie sommer 16 rye. Daar is hulle almal daar agter, 1, 2, 3. Praat met Christo, hulle is hier naby Koppies, hy gaan my net meer vertel. Hoekom het hulle badger gegaan? EcoTill en wat is hulle ervaring hierdie seisoen so ver? Hoe loop die goeie? So ja, kom ons vind uit. Christo, hoe lyk dit? Goed en jy, Tjoepie? Nee, wat? Rustig, die goeders hardloop. Ja, nee, jy kan sien, loop mooi. Nee, ek sien. Luister hier, Sonja, eerstens geluk met hierdie drie planters. Ek dink dit lyk ongelooflik as hulle so in die land afstoot. Verduidelik gou eerste ding vir my, hoekom het julle EcoTill gegaan? Ja, dankie Tjoepie. Nee, Tjoepie, ons maar gegaan om eerste plek om diesel besparing te kry. Waar ons net hoef te kelly om jou land net gelyk te maak, kan ons nou net kelly en dan plant agter die kellies. Daarom, hy het sy eie tand wat hy op het, yes. Wat ons net met hom kan plant. Hy maak jou rij los, jou wortels groei in die rij af en dis al wat hy nodig het. Waar jy diesel verbrand en verbrand, waar jy net een bewerking kan doen om al die besparing so, kom te kry. As ek het reg verstaan, het julle in die verlede, moes jy nou rip en te kere gaan en dan ja, nog ook een type van een kelly bewerking doen en die rip en dan actually met die planter voorbij kom, waar jy nou basis alles net een bewerking doen. Ja, alles nou net een bewerking het. Dus. Maar hoe weet jy dit gaan werk? Het jy daarom bykie by die, ek weet oom Jan Erasmus het ook ons nou EcoTill, het julle bykie daar by hom gaan kyk die resultate wat hy kry en sovoorts? Ons het gekyk, nou ook gaan kyk daar soos ek baie met Roan gepraat en dit maak net sin hoe dit alles in mekaar gesit is. Soos wat ja. Jy ook sal sien, hierso, daar sit sy tand, hy sit die kunstmis in met die tand met net bykie hoor wat hy le en die pitte le net so bykie boor die kunstmis en dis al wat jy wil le. En ja, want ek meen hy sit hom op 'n vaste diepte dan in ja. Op die einde van die dag en ja, dan kom jou karretjie nou agterna en die goeders kom plant. En sê vir my, hoe lyk die vog in die goeders hier waar jy nou besig is? Tjoepie, ek gaan met jou eerlik wees, ek weet nie of ons met die vorige planters of 'n konvensionele planter hier sou kan plant nie. Die row cleaners help klaar baie, hy vat al jou droëgrond, jou boogrondse droëgrond weg, dan ja. Kom jou tand agterna, hy bring baie vog op van dis onderaf. Nou, dis nou hierdie besigheid hier so, okay, so. Yes, jy sê wat hy hom, hy vat klaar die droëgrond weg. Dan kom jou en dan, tand. Jy kan nie, daar kan jy sien, hier kom jy vog uit. Ek jy actually sien, hier kom jou vog uit, ja? En dan kom jou toetrap wieliekie, kom oor, hy maak een mooi saadbed, en dan kom jou saadkouters, en hy sit jou pitte in die grond. So, wat jy vir my wil sê is, dan het jy geen risiko van goeders wat stik en te kere gaan nie, want hy bring jou, jy weet tenminste die mielie gaan uitkom. Hy sal uitkom, nie, hy sal uitkom, as jy weet jou diepte op jou karretjie is reg, en jou grond moet maar 'n bietjie volg, jy moet nou nie kerk droog wees nie, maar verder dan sal jy weet jou die dinge sal gebeur dan. Uitstekend. Jy sien, maar daar is iets wat ek nog nie by die ouens opgetel het. Maar dit was nou nog nie al vorige jare was ons nou nat gewees, so dit was nog nie 'n probleem nie. En dan sê jy vir my hierdie en dan uit die aard van die saak uit hierdie onafhanklike toetrapwiele, wat dink jy van dit? Nee, ek dink is 'n goeie patent wat Roan hierso geontwerp het. Kan ek sê, hy trap die grond toe, maar hy breek hom af. Dis nie dat hy hom vast trap op soos wat 'n gewone ou toetrapwieletjie sou gewees het nie, wat hom op die ry rol nie. Hy los sy grond daar so en hy maak sulke krake in die grond, kan ek sê. Dan kom jou ketankie agterna en vee maar net daai walletjie wat is in die rytjies, maar net gelyk en plat. En sê vir my, het julle nou al van die mielies wat julle geplant het met hulle wat begin opkom het? Ja, hulle begin nou opkom, die eerste is begin opkom, ons het hulle saterdag begin plant en hulle begin nou net so punt uit te steek. So van saterdag af, dis wat, dis nog eers 6 dae, ja. 6 dae. Ja. Yes, dis vinnig, nee. Ja, nee, ek dink met die hitte en die grond so temperatuur wat redelik hoog is, stoot die mielie vinnig uit. En dan sê gou vir my kunsmis, wat ek by die ouens gehoor het is hulle is redelik happy met die manier hoe hy die kunsmis toe doen. Wat is jou ervaring? Ja, ek het nie probleme met die kunsmis. Ek moet sê, hy is akkuraat. Dit is eenvoudig gemaklik. Ons het 'n lekker tapkarretjie wat ons sommer vinnig die kunsmis mee gooi. Ons het ander maniere ook probeer, maar ons het gesien dit werk die maklikste om met 'n tapkar, kunsmis tapkar te gooi. Staan omtrent 8 minute,
4500 liter tank, dan is hy vol en dan gaan hy weer aan. En dis eintlik al wat hy nodig het om te staan. In die oggende maak die bakke mooi vol saad. Plant jy omtrent die hele dag, hang af van jou hoeveel stand jy plant. Verder, as jy een hoë stand het, gaan jy miskien daar ook weer een keer gooi deur die dag. Maar met lae stand, dan maak ek hom vol in die oggende. Kunsmis sal ons so 3-4 keer een dag gooi, hang af hoe lyk die omstandighede en lyk die lande wat ons plant. En dan, ja, dan gaan ons aan vir die dag. En dan sê gaf vir my, wat jou kunsmisverspreiding aanbetref, ek weet met die wye planters, sê die ouens baie keer dat hy op die punte nie so, hy gooi meer in die middel as wat op die punte gooi, wat was jou ervaring? Joepie, ek moet sê, as ons hom gekalibreer het, van elke rij sit ek nou sak onder om nou die kalibrasie recht te kry, dan hou ek hom gewoonlik so 17 kilogram, dan op elke rij kan jy kyk, hy is net 1.050 of 1.1 kilogram op elke rij. Daar is nie een wat 300-400 gram verskil het nie. Hy gooi hom reg dier dieselfde. As jy hom prime kan jy sien, elke rij gooi hy op die grond, as hy eie kolliekie lyk precies dieselfde. Daar is nie, ek sal nie sê hy gooi in die middel meer of in die buitenkant meer nie. Al wat ek miskien so iets ervaar het was, bo op die deksels van die bakke. As jy klipie nie mooi vast toe is en hy seel nie mooi nie, dan sal die tank sal nie saak nie, en sal jy ook sien meer aan die linkerkant, dan sal hy minder gooi. Dit is al wat ek so ervaar het. Maak seker jy goeders is op knippe moet mooi vast wees bo op die tanks, en dan verder is dit... Maar ek ben, dit is maar deel van die systeem, ek ding blaas met wind. Van die wat hy nou suig, ja. Dit is, dis hoe hy werk. En dan jou downforce in die goede, wat was jou ervaring met hulle? Soepie, ek moet sê, hier op hier die harder grond het ek op in die downforce gesit, dat hy kan druk op die grond, dat hy kan die droggrond genoeg druk het om hom weg te vat, dat jou tand kan net genoeg in die vocht steek. As lande wat ons nou reeds gerip het, geplant het, het ons om binne die upforce gehad. Ek het was nogals verbaasend toe hy in die sand maak. In die sand tel hom redelijk op uit, kan ek sê, uit die grond uit, dat hy amper net flout bo op die sand. Dit was nogals my iets wat nogals uitgestaan het, dis waar gewoonig ons ou planter of so, sou jy sulke voore gemaat het en hy sou gesteek het daar. Jy het amper 'n ploeg wat jy saam sleep. Ja, letterlik, ja. Maar hy sou tel hom mooi op en hy loop egalig. Hy lyk, of jy nou nie sandplant of die harde grond, oorals te lyk hy self. Right, so dit is Christo hierso, by naby Koppies. 316 rij badgers, as jy ooit gewonder het, hoe lyk hulle in 'n land, nou weet jy. As jy belangstel, kom badger in contact, linkie bo vir onder en dan kan hulle vir julle, laat weet. Waarmee gaan hulle julle help. Dis die van Farm Space af, tot volgende keer. Groete.